Julle weet mos hoe dit gaan met vakansie. 'n Mens kom loer mos net in, nê, nee, sonder enige uitnodiging. Want hulle sê mense wat gewoonlik inloer, bring ietsie lekker saam. Oh ja, kyk, my ma het my geleer dat mens nooit met leë hande opdaag by enigiemand nie. Jolande, sover ek weet, is gemmerkoekies een van jou gunsteling. Oh, ek Net so love it. spicy soos jy, Dankie. nee. En Armin, sover ek verstaan, is koffie 'n noodsaaklikheid by jou. Inderdaad, ja. Nou kyk, daar's geen groter geskenk om vir iemand te gee as iets wat jy self gebak het nie. Nou die woord tradisie kom juis van die Latynse woord af trado, wat beteken ek oorhandig. Maar jy is slim. Ek sê vir julle, ek weet baie. Elke era het sy gebakikone. Van ouma Grootjie se kolwyntjies wat die cupcake fenomeen van die 1990s geword het. En toe kom sosiale media en maak die mooi tradisies van koekies bak weer hoogmode in elke nuwe smaak, vorm en grootte denkbaar. Sommer aanlyn is mondvol. Dis daai einste mondvol wat 'n koekieraai word vir vandag se opwarmingsronde. Op julle werkstasie wag 6 koekies uit die meer as 60 mondvolgeure wat Andriet spesiaal vir julle gekies het. Julle gaan proe, raai en die antwoorde neerskryf. Die span wat die meeste regraai, stap elkeen weg met hierdie geskenkpak ter waarde van R5000 elk, geskenk deur Cap Foods. Dis 'n groot Dis geskenk. lekker, hè? Ja. Hulle maak dit vir ons tuisbakkers die wêreld so groot, want hulle het al hierdie mooi en al hierdie amazing goed wat ons kan gebruik. Maar die koekieraai kom met 'n kinkel. Die een wat gaan proe, mag niks sien nie. Waar is julle? Waar is julle? En die een wat die raaiskote neerskryf, gaan niks mag praat nie. So julle kan besluit wie in julle span gaan proe en wie gaan skryf. Die blinddoeke en die mylbande wag vir julle. Hier gaan ons. Go Tannie Marian. Trots geborg deur Toyota.